Net vlugtig bietjie meer oor mentorskap. Ja. Het u ook al 'n mentor gehad? Is daar nog 'n verhouding? Ek het 'n mentor gehad en jy skakel maar so af en toe as jy saam met 'n onbrugbare probleempie sit, sal jy dan mos nou inskakel en jy sal vra, nou hoe doen ek nou die volgende? Maar ek moet sê, met hierdie program probeer ons so soveel as moontlik om plaaslike deskundiges as mentors te kry en afrigters te kry op die einde van die dag om ons mense te bevorder. Want baie van my mentors wat ek gehad het, is nie noodwendig plaaslik gewees nie. Dit was meer van die buiteland gewees. En hulle het nie noodwendig daai, hulle verstaan nie noodwendig ons kultuurverskille nie. Ja, ja. En daai tipe goedjies nie. Maar ja, ek hou nog kontak. Okay. En u mentees ook nog? Bly hulle in kontak? Ek sal so hoop. Jy hoor nie altyd van hulle nie, maar die wat jy wel van hoor. Ek was gelukkig geweest om Vrydag met die loods van ons program. Toe het 'n mentee opgedaag daar so en sy het my hand kom vat. En sy het vir my gesê, weet jy wat, ek wil net vir jou sê, 15 jaar nadat jy my oortuig het ek moet verder gaan studeer en die veld wat ek moes ingeslaan het, staan ek vandag hier trots voor jou om te sê baie dankie. So dit was vol sirkel vir my gewees. Wonderlik. Maar dit was 'n fantastiese ervaring om te sien dat jy iets positiefs in iemand anders se lewe kon gedoen het.